Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na die differentiasiereëls. Ons gaan dit sommer so in leketaal doen en die voorbeelde kom uit die KBV dokument, graad 12. Ons gaan na hierdie 4 voorbeelde kyk, hulle gou behandel. Jy moet een klein rympie net leer. Jy moet sê, ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. Kom ons sê dit saam. Ding in die lug, maal ding voor, minus 1 in die lug. Jy sal verstaan wat dit bedoel, soos ons gaan. Hier is die differentiasiereël wat ons gaan toepas. Hy sê, differentieer ten opsigte van ax tot die mag n. Wanneer ons hierdie ding differentieer, vat ons die ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. Let op, ons het hier gedoen, n maal a geef jou na, en dan minus ons 1 in die lug, maar dit lyk nou te ingewikkeld. Ek sê net weer, hier staan geskryf, differentieer ten opsigte van x. Dan kyk ons daar na die x, ons vat die ding in die lug by x, maal met die ding voor, minus 1 in die lug. Kom ons kyk na 'n voorbeeld nou. Hier sê hulle, differentieer ten opsigte van x by hierdie uitdrukking. So ons vat die ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. So 3 maal 4, geef ons 3 maal 4 hier voor, en dan minus ons 1 in die lug. So 3 maal 4 is 12, en dan minus 1 in die lug geef vir jou 2. So 12x tot die mag 2 is hierdie uitdrukking gedifferentieer. Hierdie is dan ook jou eerste afgeleide, en hy is dan die formule van die gradiënt by 'n punt, wat ons nie gaan gebruik in hierdie video nie. Hier is ons tweede voorbeeld, hier staan bepaal f aksent van x as f van x hierdie is. Nou skop dan nog een ekstra reeltjie in. Voordat ons kan differentieer, moet ons eers hierdie gaan vereenvoudig. So ons maak twee hakkies langs mekaar, dan maal ons hulle uit, dan kry ons x kwadraat plus 4x plus 4. So hierdie vereenvoudig lyk so. Ek noem dit, ons het hom mooi gemaak, of meer hanteerbaar. Nou kan ons die differentiasiereël toepas. Ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. Ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. En as daar nie 'n x in hierdie uitdrukking is nie, dan word daai net 0. Dan skryf ons, f aksent x is gelyk aan 2x, want daai 2 het ek gemaal met die 1, toe kry ek 2x tot die mag 1. Daar was 'n 1 in die lug, wat ek gemaal het met die 4 voor, en toe minus ek 1 in die lug. En dan kry ons hier langs die 4. Hierdie x tot die mag 0 word dan 'n 1, en 4 maal 1 bly dan net 4. Ons het gesê, as daar nie 'n x by 'n getal is nie, hy is 'n konstante, dan word hierdie net 'n plus 0 wat ons nie hoef te skryf nie. So, die eerste afgeleide van f van x is dan 2x plus 4. Hier is ons derde som. Hierdie keer sê hulle, bepaal die eerste afgeleide van, en hulle gee vir ons hierdie. Eerste ding wat ons gaan doen, ons gaan die som mooi maak. Of ons kan sê vereenvoudig. Bo die lyn is daar 'n derde mag, so ons maak 3 hakies. Onder die lyn maak ons daai wortel x, maak ons x tot die mag 1/2. Ons behou daai hakie en vermenigvuldig daai 2 hakies saam uit om daar uit te kom. En ons hierdie hakie dan hier in vermenigvuldig met die distributiewe wet, en om vereenvoudig gaan die bokant so lyk. In graad 9 het ons geleer dat indien ons 'n enkel term bo op 'n paar terme kry met gedeel deur, dan gaan ons hom in elkeen van hulle indeel apart. So ons kry vir die x tot die mag 3 bo op x tot die mag 1/2 plus 6x kwadraat bo op x tot die mag 1/2, en ons hou aan om dit met al 4 van die terme te doen. Dan vereenvoudig ons hulle al 4 apart. Nou skop jou eksponentwette in. Indien jy deel en jou basisse is dieselfde, dan minus jy jou eksponente. Indien jy dan elke een van hierdie terme vereenvoudig het, gaan dit nou so lyk. So hierdie oorspronklike som wat so gelyk het in die begin, is vereenvoudig lyk hy nou so, of soos ek sê, hy lyk nou mooi. Nou kan ons die eksponentwet toepas met hierdie reeltjie. Vat die ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug, ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug, ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug, ding in die lug, maal die ding voor, minus 1 in die lug. Gebruik die heeltyd jou sakrekenaar oral in hierdie som, om jou te help om die moeiliker goedjies uit te werk. So, ons moes die eerste afgeleide bepaal het, en hier is die eerste afgeleide van hierdie. Stop die video en kyk wat hier gebeur het. Die volgende vraag vra, bepaal d van y op d van t, as dan gee hulle vir ons so. Nou as jy sien daar waar x gewoonlik staan, kan daar ander letters ook staan, hier kan ook ander letters staan. So differentieer y ten opsigte van t. Eers moet ons hierdie een vereenvoudig, so ek het hom gefaktoriseer bo, gefaktoriseer onder. Toe kanselleer ons daai hakie met daai hakie, toe lyk hy so vereenvoudig. Toe deel ons die 2 in al 2 van daai in, toe lyk hy so, en toe skryf ons hom net 'n bietjie mooier oor. So hierdie
is nou mooi oorgeskryf so. Nou kan ons die ding in die lig, maal met die ding voor. Daar is 'n klein enetjie, maal die half, gee vir ons 'n half. Dan minus ons die 1 van daai 1 af, dan kry ons t tot die mag 0, wat net 1 is. So die finale antwoord van hierso is 'n half. Hier is ons laaste een. As jy bepaal f aksent van theta, hier is die oorspronklike som. Ons gaan hom eers moet mooi maak. Ek hou daarvan om eers as 2 hakies oor te skryf. Dan maal ons dit uit, indien ek daai een met daai een maal, my onderkant is dieselfde, dan plus ek die goed in die lig. Maal ek daai een met daai een, dan skryf ek hier 3 theta, en dan plus ek die goed in die lig, en dit doen ek dan met elkeen van hierdie 4 stappe. Nou het ek hier 4 terme. Gebruik maar jou sakrekenaar, indien ek daai 2 eksponente bymekaar tel, gaan ek 6 op 2 kry. Hierdie 2 sal gelyksoortige terme wees, dis waar hierdie vandaan kom, en in daai een, as ek daai min 'n half bymekaar tel, kry ek min 2 halwes. Indien ek hierdie goed in die lig nou met my sakrekenaar vereenvoudig, dan sal die uitdrukking so lyk. So hierdie ingewikkelde ding wat ek uitvermenigvuldig het, vereenvoudig lyk nou so. Hy's nou mooi. Nou maal ek die ding in die lig met die ding voor, en ek minus 1 in die lig, dan gaan hy so lyk. Ding in die lig, maal die ding voor, minus 1 in die lig sal so lyk. Ding in die lig, maal die ding voor, minus 1 in die lig sal so lyk. So hierso is f aksent theta van hierdie. Asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien daar iets is wat jy in vasloop, wat jy onseker oor is in skoolwiskunde, kan jy die probleem vir ons met 'n duidelike WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe, dan ons dit probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.